Ik zou graag wel die henne met mij houden, met mijn cremering. Als ik mijn bril draai, dat ik mijn cremering kan, dat de mensen het kan zien. En als ik mijn bril afhaal en mijn contactlense aanzet, dat ik nog ook goed lijk. Voor een beetje opheldering heeft de mens die sun-kissed blusher nodig. Blosser aanwending als jij bril draai, moet altijd symmetrisch aangewend worden in diezelfde lijn als die lijn in die oorkie van jouw bril. Prominente wenkbrauwlijn is altijd nodig bo die bril, want anders sien die mense jou oë nie raak nie. Dis moontlik om prominente wenkbrauwe te hebben wat nog steeds natuurlijk lyk met behulp van die Top Gel wenkbrauwpotlood. So al is jy een blondine, een rooikop of een brunet, dit werk op allemaal. Kort streepbewegingkies geef jou die perfekte wenkbrauwlijn. As mens vinnig warm kry, moet jy altyd jou oogarea droog hou. So ek gebruik my 2-in-1 poeier onderlaag en klat net eers bo oor die boonste ooglede, sowel as onder die ooglede. Die kleur van jou oogomliner moet nooit dieselfde wees as die kleur van jou brilraam nie. Ilse se brilraam is so pers swart. So ek gaan nie 'n swart of 'n pers oogomliner gebruik nie, ek gaan bruin gebruik. Met die gel bruin oogpotlood omlyn jy die oog bo en onder. Agter jou bril kan jou oë soms klein lyk, so jy gebruik die wit gel oogomlyner, omlyn die binnenkant van jou oë daarmee, om jou oë groter te maak en meer oop te laat lyk. Daar is mense wat spog en sê dat hulle wimpers so lank is, dat dit die voorkant van hulle brille tref, want dit kan nogal irriterend wees. Nou, baie mense wonder partykeer oor wat hierdie dingetjie is. Dit lyk soos 'n klein marteltoestelletjie waarmee jy kinders nie alleen gaan los nie. Dit is 'n wimperkruller vir groot mense. Dis wat jy doen. Jy kyk voor jou, knyp jou wimpers vas vir so 2 sekondes en dan is jou wimpers opwaarts gekrul en jou oë lyk groter. Die swart superlash mascara is water en smeerbestand. So as jy baie warm kry agter jou bril, gaan dit nie afsmeer. Na by 50 is 'n vrou se gloed in vloed. Dis moeilik om te beheer, maar jou gremering kan jy keer. Begin dis jou dag met 'n botteltjie skoonheidsbeheer.